Psalms oordenkingsreeks saam met my Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre is die beurt van Psalm 107 en die opskrif is Here, help ons. Hoor wat sê Psalm 107 vers 1. Loof die Here, want hy is goed. Ja, vir ewig duur sy troue liefde. Hierdie stelling kom dikwels in die psalms voort. Sy goedheid is tot in ewigheid. Ek kan nie help om te wonder hoeveel van ons al deur mense teleurgestel is nie. Mense wat in ons lewens gekom en gegaan het. Mense wat ons teleurgestel het, omdat ons hulle vertrou het. Ons leef in 'n wêreld waar mense mekaar seermaak, wat ons soms self lewenslank kan affekteer. In teenstelling is God se liefde vir jou en my standvastig. Hy sal ons nooit teleurstel nie. Vir die wat van sonde en self af weggedraai het na hom toe, die is veilig by hom. Ons Vader het sy enigste seun gestuur, sodat die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. As jy in 'n verhouding met Jesus is, is dit 'n verhouding wat vir ewig is. Sy liefde vir jou sal nooit ophou nie. Alle eer aan U, o God. Want al weet ek nie wat die dag van môre inhou nie, weet ek, U het my lief met 'n liefde wat nooit sal ophou nie. Saam met die psalmskrywer getuig ek van U goedheid en U liefde en ek aanbid U hiervoor. Vanmôre is die hart van hierdie psalm, U het my met 'n ewige liefde lief. Oordink dit saam met my in hierdie dag. Môre kuier ons verder. Amen.